Nou, Renadier, hallo. Amper gelijk, ek kry nie mense by die huis nie. Ek moes kies tussen die foon antwoord en 'n bondel geskenkpapiere weggooi. Ek is bly jy het gewen. Dis 'n lekker verrassing. Klink of ma meen het moet sneeuw. Sou gepas gewees het. Hoe was ou Kersaand? Ek het my kinders gemis. Na die Lucedes was hier, was jy lekker. Iets van Nicola gehoor? Vroegoggend al gebel. Ek het nog gelê. Ek beloof, volgende Kersfees is ons daar. Of maas by ons. Dis die een belofte waarby ek jou gaan hou. Oeh, ek weet waar, die wet wag in die kar. Ons gaan bietjie uit Franshoek toe vir die dag. Sê liefde. En Tarin? Geseënde Kersfees. Dankie vir ma ook. Mis ma. Bye. Mwah.